Here, ons dankie vir 'n geleentheid soos hierdie om af te sonder, eenkant te kom, in gehoorsaamheid aan u opdragte onderling by mekaar te kom. Dankie vir die besondere krag wat uitgaan tydens onderlinge byeenkomste, waar daar iemand is wat u geroep het om 'n woord te bedien, en u kinders wat u geroep het om te luister. En daarom is dit hierdie groot wonderwerk wat gebeur, wanneer ons by so 'n geleentheid is, dat u deur 'n mensestem aan die woord kom, en dat mense in 'n mensestem u met hulle kan hoor praat. Wil dit dan wees so vanaand, en soos ons reeds gebid het, enige iets wat skeiding mag maak tussen hierdie wonderwerk om te gebeur, kom neem dit weg. Ons pleit u kosbare bloed oor ons. Ons neem ons standpunt van oorwinning in die naam van Jesus Christus, wat oor dood en hel oorwin het, en ook oor die magte van die bose, wat enige aanspraak wil maak in 'n aanslag op ons gedagtes om te dwaal. Here, dat ons in hierdie oomblikke elke stukkie aandag arresteer vir die bediening van u woord. Kom deur u Heilige Gees, beweeg onder ons en maak ons harte stil en ontvanklik om dit ter harte te neem. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Nou ja, 1 Korintiërs 15, waar is Henlou? Hallo Henlou. Dit kan dalk 'n vraag raak iewester op jou pad vorentoe by die eksamenkommissie. Vra hulle, waar is die opstandingshoofstuk in die Bybel? Dis 1 Korintiërs 15, hoor. Moet nou nie sê ek het nog nooit iets vir jou gedoen nie. Maar ons gaan hierdie eerste 10 verse van die opstandingshoofstuk van 1 Korintiërs 15 lees. Broeders, ek maak julle die evangelie bekend, wat ek aan julle verkondig het, wat julle ook aangeneem het, waarin julle ook staan, waardeur julle ook gered word, as julle daaraan vashou, op die wyse waarop ek dit aan julle verkondig het, of julle moet te vergeefs geglo het. Want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sondes gesterf het volgens die skrifte, en dat hy begrawe is, en dat hy op die 3de dag opgewek is volgens die skrifte, en dat hy aan Sefas verskyn het, daarna aan die 12. Daarna het hy verskyn aan oor die 500 broers te gelyk, waarvan die meeste nou nog lewe, maar sommige al ontslaap het. Daarna het hy verskyn aan Jakobus, daarna aan al die apostels, en laaste van almal het hy verskyn ook aan my as die ontydig geborene. Want ek is die geringste van die apostels, wat nie werd is om 'n apostel genoem te word nie, omdat ek die gemeente van God vervolg het. Maar deur die genade van God is ek wat ek is, en sy genade aan my was nie te vergeefs nie, maar ek het oorvloediger gearbeid as hulle almal, nogtans nie ek nie, maar die genade van God wat met my is. Net tot sover in die wonderlike woord van die Here. Nou in hierdie gedeelte wat bekend staan as die opstandingshoofstuk, skryf Paulus dan waaroor die evangelie gaan. Die vertrekpunt van die evangelie gaan oor Jesus, hom as die gekruisigde en die opgestane Here Jesus. Dis die evangelie. Dis die goeie nuus wat aan die wêreld verkondig moet word. Dit maak ons Christelike geloof uiters uniek. Ons aanbid 'n lewende God en nie 'n dooie afgod nie. Hy het gekom
hy het gelewe, hy is gekruisig, hy het gesterwe, maar hy het opgestaan. En soos ons nou op die 4de Sondag weg van die groot gebeurtenis, waarheen ons op pad is om weer hierdie evangelie van die gekruisigde en die opgestane Here Jesus oor Paasnaweek te vier. Maar die lig van die Here val vanaand op vers 10, wat ek graag weer vir u wil lees. En in hierdie gedeelte kom daar 'n sekere woordjie 3 keer voor. En dit het my aandag gegryp. Maar deur die genade van God is ek wat ek is, en sy genade aan my was nie te vergeefs nie, maar ek het oorvloediger gearbeid as hulle almal, nogtans nie ek nie, maar die genade van God wat met my is. En hier kry ons in hierdie opstandingshoofstuk 'n kykie in die lewe van hierdie groot en besondere godsman, naas Jesus, die grootste teoloog ter wêreld, waarvan talle van die Nuwe Testament se boeke uit sy pen gevloei het. En 3 keer die woorde genade. En nou wil ek vanaand met u praat, soos ons dit bekend gestel het, nou wil hy nie werk nie. Die genade kliseë. Nou wat is 'n kliseë? Wie wil my help met 'n definisie van die woordjie kliseë? Is dit 'n anglisisme? Broer Willie is nou nie vanaand hier om ons in Afrikaans te onderrig nie. Maar wat is 'n kliseë? 'n persepsie tot die dood toe herhaal. Nou ja, dis erg hoor. Wat jy daai definisie gekry? Okay. Nou ja, dit is 'n kliseë. Sê dit weer, Janita. Nou ja, daai woordjie herhaal, tot die dood toe herhaal, dis 'n kliseë. Dis iets wat holrig gery word. 'n terme, 'n persepsie, 'n gedagte. En baie kere is dit deel van ons idiome, waar ons oor en oor sekere terminologie gebruik, maar die waarde daarvan verloor. Dis holrigery. Dit dra nie meer gewig nie, dit dra nie meer krag nie. En dit bring my by hierdie ernstige gedagte, as ek met u wil praat oor die genade kliseë. Daar's baie wonderlike woorde in die Bybel, maar onder Christene wil ek nou vanaand sê, daar's baie kliseës. En daarvoor, en dis die doel van die boodskap vanaand, met een enkele woordjie, naamlik genade, om nie van dit 'n kliseë te maak nie. Dis so groot woord, dis so omvangryke begrip, maar wanneer ons van dit 'n kliseë maak, en die krag en die waarde daarvan verloor, dan raak dit 'n afgesaagde, holrigeryde woord. Dit klink baie keer so mooi en geestelik as jy vir iemand vra hoe gaan dit en sê deur die genade van die Here goed. Dis pragtig. Maar ek wonder hoeveel van ons besef wat ons sê. En dis die gevaar dat ons baie keer deur ons Christelike spreektaal baie kliseës aanleer en dan nie meer die diepe waarde daarvan besef nie. En daarom toe ek hier lees hoe dat Paulus in hierdie opstandingshoofstuk
weer hierdie woord beklemtoon, het ek net andermaal gelei gevoel dat ons groepie vanaand net weer na hierdie woord kyk en die omvangrykheid en die verrykendheid daarvan, dat dit asseblief nie, maar net by ons 'n kliseë sal wees nie. Om maar in die Christelike omgangstaal ook indruk te maak nie. Om ook die geliefde genade woord te gebruik, terwyl my hart, my verstand, my gedagtes ver daarvandaan is. Dat dit maar net 'n kliseë is, maar net 'n holrig geryde persepsie wat tot vervelings toe gebruik word. Mag dit ons vanaand aanspoor om versigtig te wees, ook met ander terme, dat wanneer ons iets sê onder mekaar, dat dit nie ook maar net 'n kliseë is nie. Om mooi te klink en dat ons mekaar se geestelikheid hoog waardeer nie. Maar vir my die vraag afvra, besef ek wat ek werklik sê. Nou die Griekse woord is charis. En dit kom 155 keer in die Nuwe Testament voor. Nou dis eintlik jammer dat daar net een woord in Afrikaans is, genade. Die Engelse twee woorde wat hulle gebruik, mercy en grace. Wat volgens, as ons die Bybel lees, baie keer meer mercy is, barmhartigheid, en die ander genade, terwyl ons in die Afrikaans net hierdie een woord van genade het. Maar hierdie woord is dwars deur die Nuwe Testament ingeweef. En as jy nie die diepte en die erns daarvan bestaan nie, mis jy 'n diep dimensie in jou geestelike lewe. En as dit 'n kliseë geword het, dan moet dit vanaand bely en laat staan word. Want genade, my broer en suster, is so ingeweek in die Nuwe Testament, soos sout in seewater. Dit is 'n Christelike woord, 'n Bybelse term, wat eintlik aan ons die hartklop van God openbaar. Daarom is dit baie diepgrondig, maar ongelukkig een van die mees misverstaande woorde en een van die mees misbruikte woorde. Dit val so maklik en so sag op die oor. Maar genade, my broer en suster, is 'n diepe openbaring van wie die God is, wie jy en ek aanbid. En as ek sê dit gaan goed met my deur die genade van die Here, dan sê ek daardeur dat my hele lewe toegerol is in God almagtig. Dat my hele lewe gekoester word deur God. Dat ek daardeur bely dat my sit en my opstaan is van God afhanklik. Dit is die genade van God. Dit is die basis van ons hele Christelike ervaring en belewenis. Dis die omvangrykheid van die genade van God. En daarom wil ek daaroor met u praat en vir u sê en bely dat baie kenners, hooggeleerdes, het al talle pogings aangewend om hierdie groot woord van genade te definieer, maar dat dit soms gebrek gaan om die omvang daarvan te verstaan en te begryp. Nou, hoe wil ek dit nou doen? As baie al so hard probeer het, maar nogtans wil ek dit met u deel. Want ons is hier by die diepste eienskap en die karakter van God. Wanneer ons oor
God se genade praat. Dis die beginsel wat ons geloof van alle ander godsdienste skei. Alle ander afgodediens het forme van genade, maar dit lê alles op verdienste. En dis waarin ons geloof so uniek is. Ander gelowe en godsdienstige sisteme stel eise. Maar as gevolg van God se genade bied hy 'n gawe, 'n geskenk, sonder enige eise. Ander godsdienste dring daarop aan op dinge wat jy moet doen. Terwyl ons sê nee, alles is klaar gedoen, jy kan net ontvang. Wat 'n dramatiese verskil. Ander godsdienste skets die werke wat mense moet sê of doen om op een of ander manier vrede te vind. Maar in die Christelike geloof openbaar dit 'n werk wat God in Christus reeds gedoen het. Dit, my broer en suster, is genade. En nou moet ek sê, weet jy dat baie beradingsgevalle van kinders van die Here, hoor nou mooi, is omdat baie kinders van die Here hierdie konsep van genade nie verstaan. Daarom worstel ons met skuldgevoelens. Daarom worstel ons baie keer, maar is ek goed genoeg? Doen ek die regte dinge? My broer en suster, dan is ons met afgodediens besig. En dit kan dalk verskriklik op die oor klink. Maar genade van God is 'n baie diep begrip wat ons vanaand saam met ons moet huis toe vat. En daarom wil ek graag deur 6 begrippe, voordat ons na vers 10 van 1 Korintiërs 15 terugkom met die 3 genade begrippe, probeer hierdie omvangryke woord te verduidelik, om daaraan substansie te bied, om hierdie genade van God te definieer. En die eerste wat ons moet sien is dat genade is 'n gawe van God en onverdiende guns. Nou ons leer dit van Sondagskool dae af. Dis een van die basiese begrippe. Maar as ons groot word, om een of ander manier, mis ons dit. Dit klink te maklik. Ek moet iets doen. Ek moet een of ander teenprestasie lewer. En hier, my broer en suster, is die diepste van God geopenbaar, dat hy het in sy ewige godheid bepaal, dat hy 'n God van genade is, wat beteken, hy is 'n God wat gee. Maar dit wat hy gee, kan jy en ek nie voorbetaal nie. Jy en ek kan nie vir ons 'n plek in die hemel koop nie. Jy en ek kan nie ons aan ons skoenveters optel nie. Net so onmoontlik is dit om hierdie guns geskenk van God te verdien. Geen mens, die hoogsgeleerde teoloog of die swak ingeligte mens, vervreemd van die Bybel, kan enige verdienste by God hê nie. Ons beste werke, leer Jesaja van ons, is soos 'n besoedelde kleed. Geen mens het die reg om voor God te verskyn. Maar omdat hy 'n God van genade is. Jy kan hom nie beïndruk nie. Jy kan nie sy guns koop nie. En nou wil ek 'n gevaarlike ding sê. Jy kan nie die grofste, maar jy moet my uitluister,
Jy kan nie die grofste, liederlikste sonde pleeg en dat God anders oor jou voel. Stem jy met my saam? Daar is niks wat 'n mens kan doen wat God se genade kan vermeerder of verminder. Hy het nie meer genade vir sommige mense nie en minder genade vir ander mense. Want ons praat oor die almagtige, ewige, allerhoogste, heilige God. Die God van genade. Wat Paulus sê, maar deur die genade van God is ek wat ek is. Dis die genade van God. Daarom lees ons in Efesiërs 2 vanaf vers 7, sodat hy met 'n hoofletter in die eeu wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade in goedertierenheid oor ons in Christus Jesus. Want uit genade is julle gered deur die geloof en dit nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Hier sê die in een vers dit vir ons alles hard en duidelik. Genade is onverdienstelik, dis 'n guns, 'n genade van God en dis waardeur ons gered word. Ek is nie oulik. Ek het nie gepresteer nie. Ek het nie goeie dinge gedoen om die Here te beïndruk en nou het hy my gered nie. Nee. Hy het sy oog op my gehad lank gelede omdat hy 'n God van genade is. Want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Aan die moderator, aan die dominee, aan die ingenieur, aan die straatveer, aan die alkoholist, aan die dwelmslaaf, aan die hoereerder. Die reddende genade van God verskyn aan alle mense. Dis die genade van God. Dit is Titus 2 vers 11. Galasiërs 2 vers 16 sê, terwyl ons weet dat die mens nie geregverdig word uit die werke van die wet nie, maar alleen deur die geloof in Jesus Christus. Selfs ons het in Christus Jesus geglo, sodat ons geregverdig kan word uit die geloof in Christus en nie uit die werke van die wet nie. Genade is 'n gawe van God, 'n geskenk met onverdiende guns. Op die skuld van God ontvang jy en ek genade. In Jesus Christus is God se genade verdien. Daarom, sonder Jesus Christus is ek sonder genade. Maar dit beteken nie, en daarom het ek gesê, jy moet net vasbyt. Hierdie genade is nie goedkoop nie. En dis wat baie mense dink, en dis hoekom dit vir baie mense 'n klise word. Want baie mense dink, omdat dit 'n gawe, 'n geskenk is, en onverdiend is dit goedkoop. Iets wat ons maar heen en weer kan gooi vir mekaar. En daarom vervlak dit tot 'n klise. My broer en suster, hierdie genade van God is duur. Dis die duursaamste artikel waaraan ons vanaand kan dink. Dit omsluit ons hele toegang tot God. Was dit nie vir hom nie, het ons geen toegang tot hom gehad nie. Maar hierdie genade is duursaam,
Want hierdie genade, kan ek sê, het saam met God na hierdie wêreld toe gekom. Want God is 'n God van genade. Hy hoef nie besluit om genadig te wees nie. Hy is net eenvoudig 'n God van genade. Dit vloei net eenvoudig vrylik uit sy wese uit. Dit is God. Daarom as ons oor hierdie duursaamheid praat, dan praat ons oor God en sy openbaring en sy liefde, sy toegeneentheid vir mense, ongeag wie of wat hulle is. Genade vind sy uitdrukking in die oneindige liefde van God vir sondaars. En die duursaamheid hiervan is opgesluit in die passie van Christus vir mense. Dis hoekom dit nie goedkoop is nie. Dit het die lewe van sy seun gekos. Daarom moet ons versigtig wees. Want deur die passievolle oorgawe van God se seun, Jesus van Nasaret, wat sonder skuld en oorsaak ter dood veroordeel is, wat deur mense gespot en verag is, wie se baard uitgepluk is, hom met die vuis in die gesig geslaan is en gespoeg is, wat tot die laaste druppel bloed gelei het, as gevolg van geselslae en min slaap, en die posisie van die kruis in te neem, het daar vanaf Golgotha die fontein van genade oopgebreek. Dis duur bloed. Dis baie laag kniel op jou knieë om te skep uit die strome van heil wat op Golgotha gevloei het. Dis duur genade. Dis nie goedkoop om links en regs soos 'n kliseë rond te gooi nie. In Efesiërs 1:7 lees ons deur die bloed van sy seun is ons verlos. En is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God. Dis die enigste hoop vir die menslike geslag, is die genade van God, wat jou en my nie toerekeningsvatbaar in skuld voor God laat staan. Maar hy het die duur prys betaal. Hy het mens geword. Daarom lees ons die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol van genade en waarheid. As ons na die kruis kyk, en die vieringe wat weer op pad is, dan kyk ons na die prys wat genade gekos het. Die bloed van Jesus Christus aan die kruis het die fontein oopgebreek. Maar genade red, vergewe en verander. Ons moet 'n dieper dimensie kry van genade. Dis duur, maar dis wat red. Dis die enigste redmiddel. Daar's geen ander manier waardeur 'n mens gered kan word as deur die genade van God. Deur genade word 'n mens van jou sondes vergewe. Dit word weggewas deur sy bloed. Dit word in die dieptes van die see gewerp en jy hoef nooit weer daaraan te dink nie. Jou skuld is weg. Maar genade verander jou ook in 'n nuwe mens.
Prediker 7 vers 20 sê, want daar is geen regverdige mens op aarde wat goed doen sonder om te sondig nie. Paulus sê in Romeine 3:23, ons het almal gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Daarom is elke mens in diepe nood vir die genade van God, wat red, wat vergewe, wat verander. Ekskuus tog, daardie dierprys, daardie onverdiende guns, daardie gawe, word die mense deel deur die genade van God. Die Bybel wemel van verhale, dink aan die verlore seun. Gered, vergewe, verander. Dink aan die owerspelige vrou. Gered, vergewe, verander. Dink aan die einste Paulus, 'n vervolger van die gemeente, 'n moorddadige man. Gered, vergewe, verander. Waarvan hy in hierdie hoofstuk getuig. Dink aan Noag en die ark. Noag met sy gesin gered, vergewe, verander. God gee hulle 'n nuwe toekoms vanuit die Ou Testament. Dit spreek hard en duidelik van God se genade. Daar was geen verdienste of enige een van hierdie manne of vroue ter sprake nie. Dink aan Jona, die vlugtende sendeling. Hy vlug vir die roeping van God. Hulle gooi hom oorboord. 'n Groot vis sluk hom in. Spoeg hom uit. Daar's herlewing in Ninive. Hy's kwaad daaroor, want hy het die Ninive nie baie van gehou nie. Hulle was soos baie mense soos vandag wat ons nie van hou nie. Maar God het gesê, gaan. Genade vir Jona, die vlugtende sendeling, maar ook genade vir goddelose mense, na wie toe God hulle gestuur het. Genade red, uit genade is julle gered, deur die geloof en nie deur julle werke nie. Maar genade dien. Kan jy die verskillende dimensies van die genade van God sien? Genade dien. Genade is daardie element wat deel van jou sisteem word as jy verander. Jy's gered, jy's vergewe, jy's verander. Nou word jy 'n dienaar. Dis die genade van God. Jy word 'n diensknegt. Jy het 'n begeerte om diensbaar te wees. Want jy snap genade. En as jy waag om te sê die Here is goed vir my, die Here se genade is goed vir my, dien jy of is dit 'n klise? 2 Timoteus 1 vers 9 sê, hy het ons gered en ons geroep om aan hom toegewy te wees. Na redding volg toewyding, dienswaarheid in diens van die Here. Dit het hy gedoen, nie op grond van ons dade nie, maar op grond van sy eie besluit en die genade wat hy van ewigheid af in Christus Jesus aan ons geskenk het. Hy het ons gered en geroep tot toegewyde dienslewering. En die einste Paulus sê in hoofstuk 20, hy sê, maar al is my lewe vir my kosbaar, reken ek dit van geen belang nie, as ek maar net my lewenstaak kan voltooi en die dienswerk wat ek van die Here Jesus gekry het, kan klaarmaak. Dit is om die evangelie van God se genade te verkondig. Dit het Paulus gedryf, om die evangelie van die genade van God te verkondig. Ons het 'n genadevolle boodskap. Dis die goeie nuus van die evangelie.
En dis waarom Paulus alles op die altaar gesit het. Genade dien. Maar wonderlik ook, my broer en suster, genade dra deur. En dit sien ons ook in die Bybel. Genade het 'n deurdra vermoë, want dit is die genade van God. Dit is genade wat vir jou en vir my in baie moeilike tye deurdra. Ek kan nie vir u sê wat die afgelope paar maande na ek nou gepensioneer het, alles gebeur het. Weet jy, ek moes so diep delf in die genade van God. Ek moes baie diep delf om te ontdek wat Paulus ook aan die Korintiërs skryf, my genade is vir jou genoeg. Is dit? Verwag ons nie partykeer baie ander dinge nie en baie meer nie? Is God se genade vir jou en vir my genoeg? En in baie van my protesterende emosies moes ek tot rus kom in die genade van God. Snaakste goed wat gebeur, wat ek nie geken het nie, moes ek mee deel. En die deurdra vermoë van die genade van God was en is my behoud. En daarom aanbid ek God vir sy genade. Want sy voorraadskure van genade is onuitputlik. En die interessantste, my broer en suster, God het nie vir my hierdie genade gegee vir die res van my lewe toe ek tot bekering gekom het. En laat daar en daar die stoor nou genade is tot ek 100 jaar oud is. Wat wonderlik is van hierdie genade, dis elke dag nuut. Ek moet elke dag kom skep, kom put vir vandag van God se genade. En dis waaraan sy stoor, as ek dit so mag stel, vol is. Sy genade is elke dag nuut. En dan nooi Hebreërs 4 vers 16 ons gaan dan met vrymoedigheid, hoor nou hierso, na die genade troon, sodat ons barmhartigheid en genade ontvang en so op die regte tyd gehelp te word. Dis die genade van God. Dis onuitputlik, maar dis daar vir jou wanneer jy dit die nodigste het. Wanneer jou krag op die laagste is. Wanneer jou moed teen die planke is. Wanneer jou lippe op die klippe is. Daar tel God se genade jou op. Om te ontdek, my genade is vir jou genoeg. Die laaste wat ek vir u wil noem, is genade vra 'n dankbaarheidslewe. Moenie laat dit net 'n klise wees nie. Beklee julle dan as uitverkore genadekinders van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid. Verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen die ander 'n klag het, soos Christus julle vergewe het, so moet julle ook doen. So moet genade woorde, 'n genade gesindheid, deur ons vloei in hierdie wêreld. Dis wat op Golgotha gebeur het. Toe Jesus gesê het, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, was dit strome van God se genade wat gevloei het, wat jy en ek kon inneem.
en wat jy en ek nou moet laat vloei. Jy en ek is seuns van God se genade, dogters van God se genade, kinders van God se genade. Jy en ek moet hierdie genade van God laat deurvloei na hierdie wêreld. Want God se genade bring ons in 'n unieke verhouding met God. En daardie verhouding transformeer mense om interaksie met ander in genade te hê. Dis vanuit ons verhouding met God, die God van genade, dat hierdie genade van jou en my moet deurvloei in ons interaksie met mekaar. Daarom sê hy, vergewe mekaar, verdra mekaar as die een teen die ander 'n klag het. Moenie mekaar oordeel nie. Moenie slegte goed sê nie. Moenie verwyd nie. Wees genadig. Dis die hartklop van God. Dis die boodskap wat die wêreld kan verander. Nie om te retaliate nie om weer wraak te neem nie. Jesus het hulle nie van die kruis af gevloek nie. Hy het genade gespreek. En om dit nou alles saam te vat, kom by 1 Korintiërs 15 vers 10. Paulus sê, maar deur die genade van God is ek wat ek is. Hierdie verduideliking wat ek vir u probeer gee, die omvangrykheid van genade, kom sê Paulus hier, dit is wat my gemaak het wat ek is. Met ander woorde, my broer en suster, Paulus kom sê, alles is net genade. Dit wat ek het, dit wat ek ooit hoop om te hê, dit wat ek hoop om te wees, is genade van God. Niks van myself nie. Is nie ek wat 'n oulike ouetjie is nie. Daarom hoef ek nie aan skuldgevoelens te ly nie. Want dis die genade van God wat my dra. Paulus erken dat sy identiteit in Christus se genade is. Dis wie hy is. In Christus. Begenadigde van God. Sy lewe het getransformeer, hy het verander. Van moorddadigheid na sonde. Wat 'n transformasie. Sy lewe het getransformeer, hy het die wêreld geskit. Van moorddadigheid na sonde. Wat 'n transformasie. Sy lewe het getransformeer, hy het die wêreld geskit. Van moorddadigheid. Hy hoor nou wat sê hy verder. Hy sê, en sy genade aan my was nie te vergeefs nie. Hier is 'n verskriklike waarheid. Met ander woorde, hierdie onsagliker gawe van onverdiende guns het Paulus geneem en dit het hom effektief en vrugbaar in diens van die Here geplaas. Dit was nie te vergeefs nie. Dit was nie verniet nie. En daarom moet hierdie genade van God, my broer en suster, nie 'n klisee wees nie. Niemand het 'n mooi Christelike woord nie. Want die gevaar is groot dat hierdie wonderlike genade dalk in jou en my lewe gemors is. Wat 'n skrikbeeld. Te vergeefs. Dit het niks bereik nie. Dat ons saam met Paulus kan getuig. En sy genade aan my was nie te vergeefs nie. As dit 'n klisee word, dan is dit te vergeefs. Dis nie daar vir net mooi woordjies nie.
dis daar om te lewe. Maar dan sê hy, maar ek het oorvloediger gearbei as almal van hulle. Hierdie genade het hom diensbaar gemaak. Hierdie genade van God het hom so oorweldig in 'n dankbaarheidslewe, hierdie duursame genade, dat hy harder as al die ander gewerk het, en hy sê nie hier om daarmee te spog of te brag nie, maar hy bely net, dat hy het alles ingesit, wat hy kon, uit dankbaarheid vir die genade van God. Daarom, my geliefdes, werk julle eie heil uit met vrees en bewering. Ontdek die genade van God. En soos Paulus dan die laaste deel van hierdie versie sê, nogtans nie ek nie. Hy het harder gewerk, harder as hulle almal, maar nogtans nie ek nie, maar die genade van God wat in my is. My broer en suster, as ons aangegryp is deur die genade van God, God se genade vir jou en vir my, het dit 'n radikale impak op jou lewe. As iemand wat vanaand hier sit ongered is, dan roep God se genade jou tot inkeer. As genade vir jou 'n kliseë geword het, dan roep God vir jou vanaand tot 'n nuwe waardering en dimensie vir die genade van God. As jy nog nie jou roeping of jou taak of die sin van jou bestaan as kind van God ontdek het nie, dan roep die genade van God vir jou om diensbaar te word in sy koninkryk, sodat alles tog nie te vergeefs mag wees nie. God se genade roep, my seun, my dogter, gee my jou hart, gee my jou lewe, vertrou my. Hou op met skuldgevoelens, hou op om jou te gering te ag. Sy liefde vir jou, sy genade vir jou, is onuitputlik oorvloedig. Kom en duik in die see van God se genade. Kom baai in die gloed van sy liefde. Geniet die kosbare genade van God vir die tyd wat jy nog oor het om te lewe. Amen. Here, baie dankie vir u woord. Ons het nie woorde om u hartklop en u genade vir ons as nietige skepsels te verklaar en te verduidelik en te verstaan nie, maar Here, ons wil dit vanaand net omarm en sê, Here, kom verryk my lewe met u diepte, want u is die fontein. Jesus is die kanaal. U Gees is die administrateur. God drie-enig vir ons. En as u vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons loof en prys u, Here. Help ons om nie hierdie genade te verkwansel nie. Help ons om nie soos baie mense u genade nie te ag nie, maar goedkoop te maak. Lei ons in u waarheid, in die diepte kamers van u genade. In Jesus naam, amen. Ons gaan afsluit met hierdie wonderlike lied, genade onbeskryflik groot. Ek het my bes probeer om dit te beskryf. Ek hoop u kan so ietsie saamvat huis toe, om dit te gaan koester, maar om die onbeskryflike grootheid daarvan in u lewe te smaak. Kom ons sing dit ten slotte saam.
vir my 'n klise wees. En u wat dit ontvang dit in die diepte en nie as 'n klise nie. Hoor wat sê ons as ons die seën uitspreek. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle wees